Vandag se trekker is die Case IH JX75T en ons boere en studente staan gereed om op te klim en die sleutel te draai. Ons sal hierdie week saamry en beleef wat elke deelnemer se opinie oor hierdie rooi trekker is. My sleep hierdie dret aan moeite loop. Yes. Sit net waar jy is. Ons is op pad. As hy ek sit baie gemaklik, die trekker hy regtig baie lekker. Moets is al verseker so oukie oorweeg. Hy is eintlik baie veelzijdig. Ek geniet hom verskriklik baie. Hy sien op hierdie ripper soos dit droog. Ek ben is 'n redelike fris ripper hierdie en hy sukkel niks. Dis 'n besonderse trekker hierdie en hy gaan vir baie goed gebruik word. Ek dink Case well done. Die drietand ripper, hy het hom nogal lekker diep gesteek. Ek was verbaas geweest hoe diep hy hom kan steek. En ek het nie gevoel op enige oomblik dat die ripper die trekkers doodtrek of enigiets nie. Wat uitstaan is ons engine reeks wat ons het, Iveco 8000 series. Dit is 'n in-huis engine wat ons vervaardig, so dit kom nie van buitenkant af nie. En daar is selfs ander fabrikate wat ook die FPT engine van CNH af ook gebruik in hulle trekkers. Die eenvoudigheid van die trekkertjie, 8x2 radkas, die hidrolies, 2 remotes, en dan wat lekker is, 2-wieldryf, 4-wieldryf, die gemaklikheid wat die trekkertjie plaas bring en dan baie betroubaarheid. En ons diesel verbruik nie net op ons klein trekkertjies nie, maar so ook op ons groot trekkers, is 'n kenmerk waar ons baie trots is. Kom baie mooi, vir 'n 75 kwerkrag trekker loop my mooi. Sy PTO, dit was iets wat vir my uitgestaan het, die gemak waarmee dit aangesit word en afgesit word. Het my regtig uitgestaan van die trekker. Dis nie moeilik nie, my werkers sal hom goed kan beheer, sal hom bietjie meer vet gee, ja, en hy loop myself beter. Dit is die eerste keer dat ek met die Case Slash, en ek moet sê, ek het hom in baie lae reps ingesit, juist om te kyk of hy genoeg tol kan opbou oor 'n kort afstand om die slasher op spoed te kry, en ek het dit gedoen met vraag, so ek is bitter verbaas. Ek moet sê, ek hou van hom, hy is vir my baie gerieflik, hy het nie soveel bells en whistles nie, wat het eintlik vir my makliker maak. Dit is iets wat enige iemand kan ry. Ek hou van rooi, so rooi is vir my die kleur. Ons het 'n dienssentrum in Centurion wat gefokus is op al die prosesering van applikasies. So ons het mense wat in verbinding tree met die boer, ons so spoedig as moontlik die transaksies kan afhandel van 'n papierwerk perspektief af. Ons het dan ook mense buite in die mark wat daar buite is om die boere te dien, op hulle plaas te kyk en seker te maak ons gee hulle die regte opsies vir hulle finansieringsbehoeftes. Ons finansier graag tegnologie, of dit nou saam met die masjinerie kom, as nie, of na mark. Sal ons ook die tegnologie finansier. Ons is 'n voorstander om tegnologie te finansier, want ons weet dit gee vir ons boere die geleentheid om die beste van hulle produktiwiteit en effektiwiteit op die plaas beter te bestuur en 'n beter opbrengste, wat op die einde van die dag terugbring op 'n profijt. So vir ons is dit bitter belangrik om tegnologie ook te finansier. Werner Boer is bekend daarvoor dat hulle nie baie hou van inbel dienssentrums nie, maar ek dink Tubestone's inbel dienssentrum staan gereed om boere met raad en daad by te staan. Vertel ons 'n bietjie die voordeel wat boere kry wanneer hulle met julle mense gesels. Ons is vriendelike mense. Ons is daar met boer om die kliënte by te staan waar ons kan. En ons is altyd bereid om te help waar ons kan en die produsent by te staan met die vraag wat hy ook al mag hê. Wanneer dit kom by tegniese vrae, hoe help julle inbel dienssentrum hulle? Ja, hulle kan help tot op 'n punt en daar waar dit moeilik raak vir hulle, dan sal hulle die spesifieke kliënt verwys na die verteenwoordiger in die area, dat ek of sy nommer vir die kliënt gee of hulle gee ons nommer aan die kliënt of andersom, dan kontak ons die kliënt en ons as verteenwoordigers in die area staan die kliënt dan by. Is die verteenwoordiger in die area, ons is daar, ons fone bly aan, ons is daar om te help, ons nie pyn as ons na ure bel. Sondag bel, wat ook al nie. As oproep mis, dan sal ons hom terugbel. Klink vir my of jy 'n uitstekende diens lewer, Werner. Baie dankie vir die gesels. So ek kan die Case JX75 met gemak in enige van my werkers se hande oorlaat, van draadspan tot sny om die wenakkers, en ek sal veilig voel om dit aan hulle te gee. So ek het met die Case gery nou met die hindernis en die sleepwa, ongelooflik lekker gewees. Baie lekker gery, mooi gedraai. Hy daar by die bome onder en hy het genoeg krag gehad hierso waar hy moet opkom. Hy het 3 balle gelaai, so ja.
trek al keisers, trek al trek al van wijd. Maar man, dan moet je niet trek al kwart gestapeerd, trek al voor die plaats en alles die middel. Baie belangrik is dat jy definitief jou naverkoperdiens naby aan jou het. Jy wil graag die ondersteuning hê indien die trekkertjie vir jou moeilikheid gee. Jy kry 45, 55 en 75 per krag. Baie lekker gery, maklik ratte oorgesit en 'n lekker krag teen die opdraande daar aan die ander kant. So nee, baie beïndruk met hom. Ek dink dit is 'n regtige aanwinst vir enige boer wat hierdie trekker opkoop.